Jesus Christus. Die titel van hierdie Bybelstudie is Skatkamers. God het 'n skatkamer, Satan het 'n skatkamer. Satan se hulle lyk mooi, hulle blink, hulle skitter. Maar Satan se skatte is valse skatte. Sonde is lekker en die skatte wat Satan gee mag dalk kom met voordele en mag dalk ook lekker wees om te geniet en ook dalk voordelig is om te geniet, maar alles wat van hom afkom het altyd 'n agenda en op die einde van die dag dan kan dit nie voorbring wat hy gebeloof het. Die dag wanneer ons sterwe, kan ons dit nie saam met ons vat nie. Satan se skatte is tydelik. Satan se skatte is iets wat die maar net vir ons voorhou, om vir ons te lok, te mislei, te lieg, te bedrieg, tot binne in ons dood. Satan het 'n skatkamer, God het 'n skatkamer. Net die naaste aan. Dink net by u eie huis, by my huis, maak ook nie saak waar u bly nie. Al bly u ook in 'n singhuis, in die binnekamer, in die privaatheid van u eie woning. Net die persone wat die naaste aan u is. Nie enige woerwaai kan soos 'n warrelwind of 'n rolbos in u privaatheid en in u binnekamer ingaan nie. En nog daar wil gaan maak soos hy of sy wil. Nee, net diegene wat die naaste aan u is. Net so hoop ek dat hierdie boodskap ook vir ons nader sal trek na die hart en die liefde in Christus Jesus. Want hy wil vir ons nader trek. Net soos vir Lucifer, het hy vir Adam en Eva ook op 'n posisie aangestel. In 'n posisie aangestel, net soos hy vir my en u ook in 'n posisie aangestel. Hebreërs 2 leer vir ons, die mens is gemaak net 'n weinig minder as die engele, as dit byvoorbeeld die engele kon wees. Maar Satan, oorlog het in die hemel in plaasgevind en Michael en sy engele het geveg teen die draak en sy engele, en die draak en sy engele kon nie geoorwin het teen hulle. Sy plek was nie meer in die hemel te vind nie. Hulle was uitgegooi. In ander woorde, wanneer Satan saam met die mens praat, Eva, ons weet hy saam met Eva gepraat, maar ek sal het nou noem die mens. Hy het uitgevaag as hy met die mens praat. Dan is hy dan die een. Hy is die een wat hier kom met voorstelle en mooi beloftes, maar hy is die een wat dan in 'n laer posisie is as die mens. Die strategie het gewerk met volmaakte mense, met sondelose mense. Nou, hoekom sal hy dan ophou as dit werk dan nog steeds? Hy kom nog steeds met hy sê planne en tactiek om in my en u toe, na onse kinders toe, onse vriende, onse familie, onse bure, na almal toe. Satan het 'n persoon wat letterlik alles gehad het. Wat letterlik gehad het wat hy nie eers het, wat hy geverloor het. Satan, dink net mooi my mense. Satan laat iemand wat alles het, laat hy voel iets ontbreek. Ek kort iets. As ek maar net kan weet hoe voel dit om te proef van dit, want dit, hy, familie, iemand wat niks kort kom, laat hy voel dat daar iets missing is. Ons kort niks in ons lewe nie. Hulle is in 'n hoër posisie as hy, want hy is uitgegooi uit sy posisie, hulle is nog in hulle se posisie, hy het gesondig, hulle het nie gesondig nie. Tussen hom en sy maker is daar 'n skietsmuur van sonde. Tussen die mens en hulle se maker is daar vrede in hulle se hart.
geen skeidsmuur opgerig tussen hulle en hulle se Skepper. Hè? Geen skuldgevoelens nie. Hulle staan in harmonie teenoor hulle se Skepper. Hulle het nog vrylik toegang deur gehoorsaamheid aan die ewige lewe deur Christus Jesus en hulle is geklee met die geregtigheid van Christus terwyl Satan alreeds hierso staan 'n bedrieër en 'n rebelleerder teen die regering van die hemel of moet ek sê teen die regering van die God van die hemel rebelleerder naak hulle is in 'n hoër posisie maar hy wat in 'n laer posisie is hy kom lieg en hy beloof dat net soos hy kom hy sal nou sien deur hierdie boodskap as wat hy beloof is vals vals katte in 'n vals katkamer Christus is die son van geregtigheid wat lees Psalm 19:1-5 Christus is die son van geregtigheid wat uit sy binnekamer uitkom soos 'n breëde hom van bly is soos 'n hert om die pad te stap want hy binnekamer wat die breëde hom uitkom wat Christus is hy is sy skatkamer Christus is in die hemelse tabernakel in die allerheiligste besig met die ondersoekende oordeel wat binnekort sal oorgaan na die oordeel van die lewendes waarin my en u naam opgeroep sal word en waarin daar 'n keuse gemaak sal word eintlik ons maak die keuse nou terwyl ons hierdie boodskap kry want as die son van geregtigheid op die aarde kom dan moet hier kyk 'n huwelik is mos so Die man is in die binnekamer en die vrou is in die binnekamer. Ons as die vrou is in die binnekamer soos koningin Esther. Esther was voorgeberei om binne in die paleis van die koningin te gaan. Die ware son Maleagi noem hom is die son van geregtigheid wat op pad is. Maar Maleagi kom met 'n waarskuwing. Hy sê, kyk die dag kom. En die dag wat kom, sal brand soos 'n oond. En dan sal daar twee groepe, dan sal die vermetelis, dit is die hoogmoediges en trotses, dan sal die vermetelis en almal wat goddeloosheid bedrywe, 'n stoppel wees. En die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek. Sê die Here van die leerskare, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. As die son van geregtigheid kom, daarom, daar is net een werk wat nou moet plaasvind, 'n voorbereiding. Ons Skepper is op pad, hy, sy hart, klop al warm om te kom, want as hy uitkom, hy soos sy held, ons weet mis hoe lyk hy held, Superman en Batman en wie goed, maar nie, hulle kan nie vergelyk met hom nie. Hy is die son, die ware son van geregtigheid, wat kom, gevul met blydskap soos sy held, om die pad te stap, bly, want hy sien uit, om dies te kom haal, vir wie hy gesterwe het, en dies wat hy skat in hom vind, is besig om hulle voor te berei hier, wat saamwerk saam met die werk, wat hy mee besig is, in die allerheiligste, want dit is wat hy vir ons gegee het, die tempel van Moses, as hy kom, is hy weg, na verlossing, hierdie is die weg, wat vir ons opvat, na hom toe gehoorsaamheid, nie so Satan gebeloof het. Satan beloof, jy sal opgaan, maar in ongehoorsaamheid. Jy sal geseen word in sonde, want God het gesê, jy sal sterwe, toe sê Satan, nie, jy sal nie sterwe nie, daar is een seëning in sonde, jy sal nie sterwe nie, maar daar is een seëning, jy sal opgevat word, jy sal wees soos God, deur dat jy kan goed en kwaad kan ken, en jy sal nie dood nie, onsterflikheid. Maar die Heer het gesê, verseker sal jy sterwe, Daai is die weg in gehoorsaamheid na verlossing.
Dis die enigste weg wat ons opvat. Bekering, die doop, dan gaan jy in die heilige, waar jy moet eet van die brood van die lewe, wat op die tafel met toonbrood is, 'n gebedslewe het, wat deur die vuur ook gesimboliseer word, goue kandelaar, wat vir ons wys, ons moet die lig van die wêreld wees, getuies moet wees vir die Here, met die boodskap van die evangelie, die laaste evangelie, ware boodskap vir die tyd waarin ons lewe, sewende kerk, laaste kerk, in die allerheiligste. Satan het 'n vervalste weergawe van as, want as jy in die allerheiligste ingaan, dan is jy binne in die binnekamer, binne in die skatkamer, en die grootste skat, deur hierdie leer te klim, wat vir ons redder waar opvat, deur gehoorsaamheid in Christus, deur sy bloed, bekering deur die doop en gehoorsaamheid om af te lê, saam met hom te werk wat nou in die allerheiligste is, die skat bo alle skatte, deur hierdie pragtige werk wat Christus gekom doen het, jou naam geskrywe in die boek van die lewe van die lam wat geslag is voor die grondlegging van hierdie wêreld. Nie ons name hier in die aarde se boeke geskryf nie. Dit is die skatte nie. Familie Satan het 'n vervalsting van as. Kom ek lees vir u, dan gaan u sien wat ek vir u wil sê. Maar dit vat ons nie op, die ongehoorsaamheid vat ons nie op en nader nie, en na beter plekkie. Daarom, as die son van geregtigheid kom, as word gebrand, daar gaan nie 'n wortel of 'n tak oorbly nie, niks vat ons saam in ons graf toe nie. Daarom word dit gesê, wat sal die mens gee as die losprys vir sy siel? Want wat bade die mens, hy die hele wêreld gewin, as sy eiendom maar sy siel lê skade? Wat bade, oop graf, wat vir ons allemaal wag, en ons vat niks saam met ons nie. En ons lewe nou in die laaste dag, die bruidegom is op pad. Hier moet 'n voorbereiding plaasvind. Ons is soos koningin Esther in ons binnekamer, en net die mense wat die naaste is kom. Daarom gee die Here vir ons ook 'n boodskap om ons voor te berei. 'N voorbereiding in die hart ten opsigte van sonde, om ons maker te ontmoet. Want die son van geregtigheid, as ons nie vir ons voorberei nie, om ons te ontmoet nie, hoe kan ons naak na die bruilof toe gaan? Hy voorsien dan die bruilofskleed. En ons spreek hier redding uit werke nie. Daarom wil ek dit altyd noem. Redding word verkry soos die Here vir Kain gesê het. Hoekom frons jy? Hoekom hang jou gesig? Die sonde lê en loer vir jou, maar jy moet daar oor heers. Abel het geverstaan, ek het die krag om te heers uit my eie uit oor sonde nie. Krag om oor sonde te heers, het dit geverstaan, word geverkry deur die bloed van 'n reindier, 'n lam wat Christus simboliseer, die bloed van die lam, sonder gebrek, vlekloos, wat moet kom en in my plek kom sterwe. Daar hierdie voorbereiding moet plaasvind. Ons kan nie nog aan ander skatte vastleef nie. Die son van geregtigheid kom geen wortel of tak, soos Psalm 1 sê. Soos kaf wat die wind verstrooi, weggewaai. Dit is wat die lewe van ons as mens is. Ons is vandag hier, môre is jy weg. Ware skatte, ware rykdom. Dit bring ons gehoorsaamheid, bring ons al nader, al nader, al nader, al opper, al opper, al opper. Satan het 'n valse weg. Satan se weg kom deur, dit is waarom vir my, die mens was amper soos een, soos 'n sekuriteit wat aangestel is, wat saam met die dief steel. Ek het op Facebook gesien, 'n grappie, is veronderstel om 'n grappie te wees, en het is snaaks as jy dit kan sien. Die man sê vir die slang, ek hoor dit vir Eva die appel gegee. En die slang sê, maar daarna wat ek vir haar kreeg. Maar dink daaroor, met woorde
het die Eva se gedagtes deur mekaar gemaak. 'N Perfekte mens, 'n volmaakte mens, 'n sondelose mens, 'n mens wat hoër is as hy op daai oomblik. Iemand wat alles het, iemand wat in harmonie staan. Hy kom nog steeds na ons toe met daai ding om vir ons te sê, jy mis uit. Geen wortel of tak, daar gaan niks oorbly nie. Ons mis hy uit nie. Ons mis vir Christus uit in ons hart. Ons mis 'n lekker lewe. Terwyl ek gedrink het, het gedink 'n mens kan nie socialize as hy drank betrokke is. Familie. Sonde. Soos die Heere ons losmaak van sonde. Is lekkerder. Sonde is lekker, maar is nog lekkerder. Om verlossing te vind. Nie deur jou eie krag nie. Deur Christus, dit kom nie oor nag nie. Verander vinniger as ander. Maar die Heere beskik oor die vermoë om die smaak op die tong te kan verander. Daarom sê hy in Maleagi, ons moet kom na hom toe. Daar's twee groepe terwille van tyd. Daar's so baie om te sê. Ek kom ek voeg by. Jona is 'n opdrag gegee. 'N Boodskap. Die woord van die Here sê, Jona staan op. Alhoewel hy opstaan en asof het voorkom is 'n opwaartse beweging. Die eerste voet wat jy in ongehoorsaamheid in plaas is 'n afwaartse beweging. En die eerste een wat verkeerd neergesit word in ongehoorsaamheid maak dit vir die tweede een makliker. En ons weet, ons stap ons voetpaadjies uit in die sonde in. Jona het in gehoorsaamheid het opgestaan, maar het afgegaan. Af na Joppa, af in die skip, af in die water, af in die visse mag. Maar vir julle wat my naam vrees, sê Maleagi, dis die tweede groep, sal die son van geregtigheid opgaan en daar sal genesing onder sy vleuel wees. En hulle sal uittrek en huppel soos kalvers uit die stal. Dit is die blydskap wat te vind is in die harte van die mense wat hier vir hulle voorgebring het om ook die bruidegom te ontmoet. Dit is wel lekker. En nou, daai tyd in die binnekamer, in die skatkamer, in die binnekamer, is net die mense wat die naaste is. Daarom wil die Here hê, ons moet pligsgetrou wees. Ons moet nie onderhandel nie met die skatte wat hy in ons hande insit. Want ons het net een van twee keuses, of tot die skatkamer van God, of tot die skatkamer van self en Satan. Ons kan besluit, Maria Magdalena, die het 7 demone daaruit gedryf. Sy vind die ware skat in Christus en sy vat haar nardesolie wat baie kosbaar is en sy giet dit uit op Christus se voete. Ons kan dit uitgiet op onsself en ons kan dit uitgiet op Satan of ons kan dit uitgiet op Christus. Is al. Satan is die valse son. Hy het 'n valse binnekamer. Daarom sê Matteus 24 sê, as hulle vir julle sê, hy is in die woestyn, moenie uitgaan nie. As hulle vir jou sê, hy is in die binnekamer, hoor julle daar, hy het ook 'n binnekamer. As hulle vir julle sê, hy is in die binnekamer, moet dit nie geloof nie. Josia dryf afvalligheid uit die huis van die Here uit. Hoe kom afvalligheid in die huis van die Here? Deur iemand wat aangestel is op 'n pos, net die naaste kom in die skatkamer of in die binnekamer, net die naaste. Hoe sonde daarin kan kom is wanneer die wat die naaste is, onderhandel, in ongoddelike verhoudinge ingaan, met verkeerde mense,
onëweredige juk is in besigheid of in watse transaksies of verhoudinge, dit het ook al maar gewees. Wat God gesê het, moenie daarin gaan nie. Moenie saam met die persoon stap, moenie met die ene bevriend wees, moenie die doen nie. Maar ons weet mos van beter, ons luister wat die Here sê nie. Onëweredige juk word geonderhandel. Die een wat aangestel is in die huis van die Here onderhandel, maak die deur oop vir sonde om in te kom, vir Satan, wat die valsoon van geregtigheid is, so kom son aanbidding in die huis van die Here. So kom die skandseens, want deur die skandseens in Sodom en Gomorra het seksuele sondes ingekom en aanvaarbaar geword in die huis van die Here. En Josia het daarvan ontslaag gekom raak. Hy het hulle uitgesit. Maar in die tyd van Josia kan ons sien, as u op u arm, ongeag hoeveel jaar oud u is, nooit een uitgroeisel gehad het, en eeuwe skielik kom hier iets uit. En geen mens het, wat u ken, het ook so uitgroeisel. Wat leer dit vir ons? Daar is iets verkeerd met jou bloed, met jou lichaam, of wat het ook al mag wees. Dit wil vir ons iets leer omtrent jou gezondheid. Een uitgroeisel. Dit is hoe sonde in die huis van die Here is. Soos as jy kyk na hierdie plan van Moses, die bloeddruk wat die Here vir ons gegee het, wat vir ons leer omtrent die binnenkamer, wat vir ons leer omtrent die skatkamer, die ware skatkamer, dan is hierdie klomp goedertjies wat Satan gebring het, is soos 'n aangeboude kamer wat die op die oorspronklike plan is. 'N aangeboude skatkamer. Nog deur hierdie onderhandelinge, die wat aangestel is, wat onderhandel, as die sonde inlaat kom, noodgedwonge, moet jy plek maak deur van hierdie heilige voorwerpe wat in die skatkamers van die Here is, om van hulle ontslae te raak om die sonde in te laat kom. In Nehemia is 'n verhaal waar ons dit mooi kan sien. Die Leviete is die manne wat aangestel is, die wat die naaste is aan God, wat in die skatkamer in kan gaan en wat oor die skatte aangestel is. Alles was onder hulle se toesig, selfs die tiendes. En daar was 'n wettige deel wat God gebestem het om vir die priesters te gee en vir die musikante. En in Nehemia is 'n een priester wat aangestel is, wat in 'n verwantskap is. Hy het familie geraak saam met 'n persoon wat sy naam is Tobia. En Tobia is 'n Ammoniet. En die Here het van die Ammoniete en die Moabiete gesê, omdat hulle nie goedgesind was vir Israel met die uittog uit Egipte nie, het die Here gesê, hulle mag nie in die skatkamers van die Here inkom, wat te verstaane is. Maar hierdie priester, sy naam is Eljasib, is Nehemia 13:4-8. Ek kan dit gaan lees. Ek kan nie alles lees, terwille van tyd. Eljasib maak in die skatkamer van die huis van die Here, 'n kamer wat aangebou is vir, om al hierdie voorwerpe en familie, alles wat aan die Here afgestaan word vir sy diens, vir sy werk, vir sy doeleindes, word heilig en hulle word daarin gebewaar. Selfs die klere draag wat die priesters aangehad het, was heilige klere. Dat die priesters moes die heilige klere eers uitgetrek het voordat die priesters weer uitgegaan het en saam met die mense buite gevergader het. Baie interessant. Nehemia was in Jerusalem en hierdie ding gebeur.
Die priester maak vir sy familielid wat 'n ammoniet is, vir Tobia maak hy plek van Nehemia sy daar. En hy gooi die heilige voorwerpe uit. Sodoende die wettige deel wat die Here gebestem het vir diegene wat in sy diens is, hulle kry dit nie. En hulle het ook familielede na wie hulle moet omsien. Dit is Satanse strategie gewees. Gaan kyk, daar sal u sien, dit gebeur nog steeds vandag. Satan het twee planne. Hy sit of die skatte in die verkeerde hande, sodat dit nie kan gebruik word soos die nardesolie om uit te giet op die voete van Jesus. Want familie ding net mooi. As ek wat op mens is wat sleg is, ek as pa weet om vir my kinders goeie goed te gee. Ons ken die skrifgedeelte, hoeveel ding te meer nie ons hemelse Vader. Die Here het die huis en sy huis is verwaarloos en die sonde het ingekom as gevolg van die een wat aangestel is, wat in kompromie ingegaan het. Maar hoe lelik lyk dit, soos 'n werkgewer. Ek meen, elkeen van ons wat werk, weet dat by elke werkplek is daar 'n unie, om toch vir ons te verteenwoordig, en om te verseker dat aan ons regte gevoldoen word, dat ons alles moet reg wees en in plek wees. Maar in die huis van die Here, die deel wat die Here, is jy asof die Here nie kan omsien na sy werkers. Satan se die skatte in die verkeerde hande wat onderhandel. Of hy sê dit in hande wat as hulle die skatte uitgiet of bring na die huis van die Here toe, is Satan se tweede plan, hy twee strategieë. Sit dit in die verkeerde hande, of as dit in die regte hande is, werk in die hart dat hy moet spaarsame gee vir die werk van die Here. En Nehemia kom, en die priesters wat in die huis van die Here gewerk het, het die werk gelos. En die musikante het die werk gelos. Hulle het families, dit lyk, hoe lyk dit? Die Here kan nie sorg vir sy mense nie. Satan se plan, Satan se tegniek, sit dit in die verkeerde hand. Ons kan sien die of kom ek laat dit daar, ons kan sien as jy wil sien, dan sal die Here maar wat jy sien. En Nehemia sy hart is ontsteld en is kwaad, en die Here vraag vir ons ook, as jy ook kyk na die huis van die Here, die skatkamer, as jy ook kyk en jy sien, daar in die Here se huis, is die spesie, maak dit jou ook ongelukkig, dat jy amper voel, jy is kwaad, soveel so dat het vir jou druk en dryf om iets daaraan te doen. En Nehemia roep hulle by mekaar en hy praat met hulle en hy rig hulle weer op hulle so posisie en hy gooi ook al die gemors sonde, want die huis van die Here is vol gemors, is vol stront, as ek het so kan noem, om dit beter vir ons te laat verstaan of uit te druk, klomp stront wat inkom op een of ander wijse, maar dit kom deur iemand wat aangestel is, wat geonderhandel het. Nehemia raak ontsla, hy rig hulle op hulle se posisie, en die wettige deel, die offers is weer gebring, en die werk word geherstel, priester het weer teruggekom. Vir interessantheid, in Haggai,
Ek is baie lief vir daai gedeelte. Hy gaan hier net twee hoofstukke. Hy gaan een. Dit is tyd. Soos nou is tyd. Die brede hom. Ons lewe in die laaste dag. Is tyd. Ek weet nie hoekom braai die Heere saam met ons oor skatte nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Kijk Lotse vrou. Die nie tyd wanneer ons, ons raak so liever hierdie skatte van ons. Die nie tyd wanneer ons hulle wil los, dan hou vas hulle vir ons. Lotse vrou is so te sê, ek, so de met. Maar, sy weer teruggekijk. Sy het weer teruggekijk. Is tyd. Hy sê, die 70 jaar, Daniel bid en Daniel 9, hy wil weet, wat sal gebeur, die 70 jaar is nou om, van ballingskap in Babylon. Wat sal nou saam met ons gebeur, saam met die volk, en wat sal saam met die tempel gebeur? En daar is een profesie wat sê, wat sal gebeur, die 70 weke profesie. Maar afgesien van dit, hy sê, is dit, na die 70 jaar, is tyd om die huis van die Heere te herstel. Maar hulle sê, is die tyd nie. En die Heere het een issue met dit. Die Heere sê, hulle sê, is die tyd om my huis te herstel. Maar, wanneer ek by hulle sy huis gekom, as ek by my binnenkamer kom, dan is het stories, verskonings. Maar as ek by hulle sy binnenkamer kom, as ek by hulle sy huis gekom, dan is daar nie verskonings, daar is die stories, jou voete hardop, vir jou ego. Jy is vinnig en haastig, want jy giet die beste oor jouself uit. Jy bou jou eie huis met die meest dierzaamste materiaal. Maar, is recht, gaan aan. En kyk hoe ver sal dit vir jou bring. Doen jy self een gins en gaan lees van Malé, van Haggai, hoofstuk 1. Hy sê, gaan kyk waar sal dit jou bring. Dit sal jou nergens bring. Want jy sal baie saai, maar jy sal min inbring. Jy sal eet en jy sal die vol raak, jy sal drink, maar jy sal die, jy door sal die gelees word. Magtige God. Daarom, ons hou vast aan om, hy is die God wat biekie kan meer maak. Hy kan water sien. Hy kom moeilike daar op, hy is die God, hy kan water sien en water kan jou dra. En dan praat hy van hierdie vals profete wat met die water en water loop en verkoop en al wat die story is, asjeblief, verstaan my mooi. Onze mense is baie lief, dit is waarom ek altyd sê, onze mense het een speciale talent in Suid-Afrika. As ons kyk, hoe word hulle omgebid en hoede, week in en week uit. Ek het een video gesien, in die week, een jongman, ek kan nie sy naam en doen nie, geskrol en per ongeluk uitgegaan en toe wil ek weer terug gaan, toe te klaar uitgegaan. Jongman wat sê, die huis van hier, dit gaan lekker, al wat een lekker ding is in die kerke van vandag. Alles wat lekker is. Koorkies, ons moet instree. En hy sy video is so mooi, maar hy sê alles, behalwe die woord van die Heere. Ek laat het daar. Lang story, eenvoudige story, baie kort. Is die Heere tevrede met die huis wat ek bou? Bou ek op die rots wat Christus Jesus is? As die Heere die huisie bou nie, te vergeefs bou die bouwer, as die Heere die stad die bewaar, te vergeefs waak die wachter. Die Heere, ek vandag vir my sister een boodskap gestuur, my sister en die Heere, die Heere, as ons verskinde doen, en jy wil meer maak, dan moet jy misplis, of vermenigvuldig. Die Heere maak meer dier minus en gedeel dier. Vijf broekies, soos jy afbreek, stikkie vir stikkie. Raak het meerder. Het raak jy opie. Alhoewel dit sê, so 5000, maar as 5000 manne, daar was nog vrouwens ook en kinders ook gewees. Het kan makkelijk 15000 mense gewees het. En daar het oorgeblij. Kom, ons, wees hy geris en slaap geris vanaan, as ek weet ek het klom geld in my bankie. Daar sal wees vir die dag van morgen.
Dis die ware skatte in Christus. Die ware skatte in Christus is soos die weduwee. Die profeet kom by die weduwee. En sê, gaan haal vir my 'n bietjie water. Sê, gaan haal die water. En die profeet sê, o, in. Maak sommer 'n broodjie en bring vir my. Die weduwee sê vir die profeet, hier is net 'n klein bietjie meel en 'n klein bietjie olie. Ek was nog reeds van plan gewees om 'n broodjie te maak vir my en my kind. Dat ons kan eet en as ons klaar geëet het, daar wag ons net die dood. Want sy weet die is die laaste. Is oor in 'n tyd van hongersnood. Mense help nie meer mekaar nie. Want elkeen het net 'n bietjie. Die mense, as sy 'n tannie gewees het wat in die oggend in die son gesit het op haar stoepie, hulle sit en kyk, want hulle wag, as hulle haar sien, dan dink hulle, die antie is nog nie dood nie, hier lewe die antie nog weer, want hulle weet, sy herself weet, ons gaan nou die bietjie eet en dan gaan ons dood ek in my kind. Maar, sy vat, en sy gee eerste vir die profeet, en die Here sê vir, jou meel en jou olie sal nie opraak. Tyd van hongersnood, dit is die skatte van die Here wat ons wil soek. Nie in hoeveelheid en kwantiteit nie. Die skatte van hierdie wêreld in Openbaring 13 het Satan aan 'n godsdienstige mag gegee. En hierdie godsdienstige mag heers letterlik oor die wêreld. En as ons 'n mooi voorbeeld wat iets staan van die skatte van hierdie wêreld, die weg, die valse weg na verlossing, gaan deur Hollywood, al is Hollywood ook onderdanig aan hierdie godsdienstige mag. Hollywood het 'n leer wat genoem word die leer van sukses. Maak nie saak wat 'n talent jy het nie. As jy 'n akteur is of 'n sanger, ons ken mos die verhaal. Hier in Suid-Afrika word mense nie geerken of hulle kry nie die blootstelling of die hulp en ondersteuning nie. Ons hoef hier voorbeelde te maak nie. As Hollywood jou raak sien en die kry net 'n ingeleentheid, dan hand omkeer, verander jou hele lewe. Maar ons begin die leer van sukses, begin klim ons al hier, maar met die drome, hulle sê mis, mik na die wolke, of hoe sê hulle, dan bereik jy dalk die sterre. Reach for the stars. Reik uit na die sterre, iets soos dit. Ons moet hoog maak. Dit gaan daar oor, ons moet hoog maak. Hoekom dan nie? Hoekom kan jy nie vir jouself ook daar sien nie? Familie, Satan het 'n valse leer na sukses. En hy pad gaan ook deur Hollywood. Ons kan dit daardeur, kan ons dit mooi sien. Valse pad, hy lok ons met valse skatte, hy lok ons met die beste wat die wêreld vir ons kan bied, soos byvoorbeeld, ons weet mas hulle noem hierdie belangrike persone, die VIP's, en hulle het spesiale sitplekke, by enige funksie of by enige plek het hulle die spesiale, amper so Satan, vir Christus gevat het, na een van die plekke toe. Selfs ons weet die ryk mense, as hulle selfs by 'n wedstrijd kom, hulle het die beste sitplekke. Net so Satan vir Christus gevat het na die beste sitplek toe, wat as die daar is, dan wees hy vir jou. Die beste view as die daar is, hy wees vir Christus op. As jy sal net neerval in my aanbid, al hierdie koninkryke van die wêreld sal vir jou gee.
Hollywood wil vir ons 'n ster maak. Alhoewel ons weet Satan, Openbaring 12 sê, hy het met die derde van die sterre van die hemel het die samerom meegesleep na die aarde toe. Demone, hulle is gevalle sterre. Die valse leer na sukses van die wêreld wil van my en u 'n ster maak. 'n Ster vir Satan. Valse leer na sukses. Pad deur Hollywood, amper dieselfde soos in Babylon, waar hulle se name verander was. Daniel en sy vriende word in Hollywood vir jou naam ook verander. Jy kry ook 'n verhoog naam. Klere dra verander. Dit is 'n tipe uiterlike voorkoms van bekering. Baie onlangs het Kirk Franklin, 'n bekende gospelsanger, daar's 'n video van hom op sosiale media waar 'n ander broer in die Here vir hom konfronteer, want hy het 'n geleentheid gehad om voor die sterre van, as ons praat nou hier, soos ek voorheen gesê het, ons praat van the cream of the crop. Alle beroemde ryk, alle mense wat geag word as sterre wat daar is. Ryk, beroem, bekende mense wat daar is. Hy het 'n geleentheid as 'n kind van die Here om voor hulle te staan. En hy noem nie een woord soos die persoon sê. As die mense sterwe en jy het hulle nie gewaarsku nie, hulle se bloed is op jou hande. Want as ek aan 'n geleentheid gekry het, al is dit net 1 of 2 of 3 minute, dan sal ek gebruik gemaak het van my kans. En hy het dit gehad, hy het dit nie gebruik, hy het dit nie gedoen nie. So daar is hierdie, daar is die ruimte vir, hulle noem dit conversion therapy. Daar is die ruimte vir die evangelie op hierdie valse pad, hierdie valse leer na suksesie, hierdie valse pad na die skatkamer, van Satan nie. Daar is die plek. So jy moet jou naam verander. Jy moet jou gedrag verander. Om in te pas. Jou klere dra. Hollywood se klere dra. Jy moet soos 'n hoer lyk. Om dit so te stel. Se valse bekeringe. Uiterlike voorkoms van bekeringe. Satan kom na ons toe met hierdie selfe versoeking soos hy vir Christus gesê het. Vat hierdie klippe en verander dit aan brood. En voorsien vir jouself. Jy het nie nodig om na God te kyk om vir jou te voorsien. Jy het nie nodig om op God te wag. Wanneer en waar hy vir jou wil gee nie. Jy het nie nodig voorsien vir jouself. Daarom het jy 'n valse tafel op hierdie leer. Want Christus is die een wat vir ons gekruisig is. Maar Satan het 'n plan hoekom hy vir ons wil lê met hierdie skatte. En sy plan is om vir jou te kruisig, om jouself te kruisig in die plek van Christus wat vir jou gekruisig is. Luister mooi, ek lees vir u, dan kan u self sien. Die woord van die Here sê 1 Korintiërs 10:21, julle kan die beker van die Here drink en ook die beker van die duiwel sien. Julle kan nie deel aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die duiwel sien. Altwee het tafel, Satan het die tafel. Satan se tafel is, vat die klippe voorsien vir jouself, verander hulle in brood. Nie wag vir die Here nie.
Maar as jy vir jouself, as jy op die pad gaan, hoor net hierso. Geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. En omdat sommige dit begeer het, hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met smarte deurboor. Daai is die plan van Satan, deurboor jouself. Valse weg na geregtigheid. Valse bekering, valse doop, valse Heilige Gees, valse praat en tale. Valse tafel met toonbrood, valse wierook. Satan het mis verhoog. As jy by Hollywood gaan, dan gaan jy op die verhoog. En dan kom jy op die televisie. En dan word jy ook amper soos 'n verkondiger. 'N boodskapper. En jy versprei ook lig. Dit is op 'n platform. Daar kan 'n mens weer sien. Hierdie verhoog van die wêreld. Is jou werk. Dit is 'n toneelspel. Dit is nie deel van die wêreld of van die werklike lewe nie. Dit is iets wat Satan geskep het. Omdat ons in ons gedagte mos gevoel het, ek mis uit. Hoe het dit vir ons so voorkom? Ek mis uit kom. Maar as die son van geregtigheid kom, nie 'n wortel of 'n tak sal oorbly van hierdie Hollywood en van hierdie wêreldse stelsels nie. Familie, soos die laal by verhoog ook is, kom die wierook ook mos, blaas hy wierook. Valse wierook, valse tafel, valse kandelaar, valse licht, valse boodskappers, valse evangelie. Deel van die valse evangelie is, jy het nie nodig om jouself voor te bring. Vrede, vrede, Esegiel 13. Terwyl die Here sê, daar is geen vrede nie. Ons is in 'n oorlog ingewikkeld. Bose geeste, owerhede en magte van die duisternis. Lucifer, Satan, die God van hierdie wêreld, wat al sy mag oorgegee het aan 'n godsdienstige mag. Dinge vorentoe lekkie maklik nie. Maar die valse evangelie sê, moet nie bekommer wees, jy het nie nodig om vir jou voor te berei nie. Daar is nog baie tyd, my Heer, tel hem om te kom. Die koms van die Heer is nog ver. En jy hoef jou nie voor te berei nie. Want, as hierdie dinge kom, vervolging en benodig, jy sal weggeraap word. Op sy beste wat die wêreld vir ons kan bied. As die ster is, Hollywood Walk of Fame sal vir jou vereer en jou naam sal daar opgeskryf word. Luister net wat sê die woord van die Here. Jeremia 17 vers 13. O Here, verwagting van Israel, almal wat U verlaat, sal beskaamd staan. Wie van my afwyk, sal op die aarde geskryf word. Want hulle het die Here, die fontein van lewende water, verlaat. Satan wil dan van jou ster maak. Maar die beste, hoe hulle jou vereer, is deur jou naam op die grond te skryf. As 'n ster. 'N ster vir die grond. 'N ster vir die aarde. Moet 'n ster dan nie in die hemel in is nie. Jou naam is nie geskryf in die boek van die lewe nie. Ons worry hier of wat te belangrike mense. Belangrik. Hier is niemand belangrik hier op die aarde nie. Is net Jesus. Is net Jesus. Hy is die ware hoeksteen van die skepping. As jy nie vir Christus ken nie, ken jy niemand nie. Familie, soos die huwelik, driehoek, die manne in die een kant, die vrou in die een kant, en God in die ander kant. Hoe nader die man en die vrou
na die Here toe kom, hoe nader word hulle aan mekaar. So laat ons ook vir ons omring deur mense wat ook vir Jesus soek. So sal ons nader aan mekaar kom in liefde en nader na hom toe kom. Maar vir diegene wat vir hom volg in gehoorsaamheid, hulle se name word geskryf in die boek van die lewe. Hulle is nie sterre vir die aarde nie. Daniël 12 vers 3 sê, die verstandiges sal glinster soos die glans van die uitspansel, en die wat baie tot regverdigheid lei soos die sterre vir ewig en altoos. Satan het nog 'n valse weergawe van verlossing, want ons weet dat as die Here Jesus uitkom uit die allerheiligste uit, in hierdie reiniging van die tempel, dan word die sonde, die laaste fase, word gekom sit op die sondebok. En die sondebok word hier op die aarde geverheerlik. Hy is die een wat goed lê. The goat, as die daar in Hollywood in is, en jy nou die toppunt gebereik van sukses, en in die vlak waarin jy is, dan word jy genoem the goat, the greatest of all times. In plaas daarvan dat ons nou afkyk en neerkyk, voor die sondebok geverheerlik en geverhef. Satan se vervalste plan. Ons is hier op 'n valse verhoog, besig met 'n valse toneelspel, besig met hierdie tydelike valse skatte nie, en die Here roep ons. 1 Korintiërs 4 vers 9 sê, dit lyk vir my dat God ons apostels die laaste plek aangewys het as tot die dood veroordeel. Want ons het 'n skouspel geword. So ons is soos in die toneelspel. Maar hierdie is die werklikheid. Hierdie is die werklike verhoog. Ek is nou op die werklike verhoog. 'N werklike, ware boodskapper met die boodskap wat in die hemel itself deur engele verkondig word, drie engele, die laaste boodskap, laaste evangelie, die enigste ware lig wat skyn van in die allerheiligste, die lig kom van die son van geregtigheid af, die lig op die brandoffer altaar en die lig van hierdie kandelaar kom van die son van geregtigheid af. Selfs die nuwe hemel en die aarde sal eers 'n son wees, want die lam sal self die nuwe hemel en aarde verlig. Ons is op 'n werklike verhoog. Die is God se boodskap, 'n werklike boodskap. Die laaste boodskap, die deur van genade is nou nog oop. Maar die deur van genade, die gees van die Here gaan nie aan mekaar met ons pleit oor ons sonde nie. Een of ander tyd gaan die Here sy Heilige Gees van ons af onttrek. Daarom sê ons het 'n skouspel geword vir die wêreld en vir die engele, sowel as vir die mense. Ek laat die met hierdie gedagte, die 144.000, hierdie wat hierdie voorbereiding deurgemaak het ten opsigte van sonde, die 144.000, die naaste aan die Here, kan in sy skatkamer ingaan. En hulle gaan in.
Satan stel vir ons 'n lokval in die bokamer. Soos koning Dawid. Koning Dawid moes besig gewees het met die werk van die Here om in die oorlog te wees. Maar hy het gebly by die huis. En in hierdie binnekamer wat veronderstel is om 'n plek te wees waar ons God moet soek en God moet verheerlik, daar stel Satan 'n lokval. Wanneer ons alleen is, ons ding mis, niemand weet wat ook in my hart en aangaan nie. Niemand weet wat in die privaatheid aangaan van wanneer ek alleen is. Wat ek dink, wat ek luister, waarna ek kyk, wat ek eet, hoe ek aandring, my sit en my opstaan, my wat mense met wie ek my omring. Satan maak die binnekamer 'n plek van sonde en lus, want toe Dawid nie gegaan het teen by die huis gebly het, toe hy in sy binnekamer en van sy bed af opgestaan het en op sy stoep gestaan het buitenkant, toe sien hy vir Bathsheba. Koningin Esther was voorgeberei en sy was ingeneem in die paleis van die koning bo alle vroue. Het u nie gekom tot die koninkryk vir 'n tyd soos hierdie nie, soos 'n koningin Esther? Is u nie gebore soos 'n koningin Esther vir 'n tyd soos hierdie nie, vir die naam en vir die saak van die Here?